Keel afsny, jou naai. Sorry. Sorry, skussie. Al verloor ek het. Nommer 1. Jy kan nie eers poes tel nie. Jy het fucking matriek deurgeskraap, jou fucking stuk poes. Straat fucking brak. Jy sal so met my vrou praat. Jy's 'n fucking skrynwerker. Ken jou plek, jou fucking poes. Ek sal jou fucking keel afruk. Bella, bel die fucking hoer. Laat ek net hom nommer weer kry. Ek weet waar hulle is nou. Ek het gehoor die agtergrond. As ek soontoe ry, nê, dan sal dit naai. Dankie, Erlet. Jy's fucking arrogant vir iemand wat wil piel suig. Naaier. Skus. Jy sal so met my vrou praat. Ken jou fucking plek, jou fucking kripvreter. Hy het 'n poeshouding met Gerlie. Wie dink hy is hy? Bel hy fucking hoer met die 9 STD. Sê vir haar jy kom nog een keer in 'n fucking comment vir my. Sê vir haar jy sal haar fucking hare uitruk. Sê vir haar onthou sy die aand toe hy gesê het as hy sy vingers voor en agter kan indruk en kan snap, dan sy klaar met haar. Vir haar onthou sy daai aand. Dis seker nou so. Hallo almal. Hallo julle. Wat? Dis die honde. Hulle is by Gift. Ek gaan nou Ag, ja. Ek gaan nou vir Gift bel. Ek soek my honde. Nommer 1. Nommer 1, hulle jou fucking tande op die grond. Ken jou fucking plek. Ek het jou een keer gepoes. Die keer poes ek jou fucking dood. Jy moet vir hom sê. Hy vergeet hoe het hy gelyk. Gift, can you let the dogs in the house, please? Adri is besig, want sy kan nie oor my Thank en Gerlie se you. verhouding kom Bye. nie. En ek het dit nou heeltyd gelos, né? Maar sy hou aan druk. Sy hou aan fucking druk. Julle sien dit. Kan die chat gou vir my sê ja of nee? Kan julle sien hoe sy nou fucking elke keer terugkom as iemand in my lewe is? Sy hou aan fucking druk. Druk vir my, Adri Olwage. Is jy okay, my engel? Ja, ek sê okay, is jy okay? Okay. Ek is fine. Okay, kom ek verduidelik gou vir almal, aangesien hier gevra word hoekom is ek besig met Adri, want Adri kan nie ophou met my nie. Sy beweer nou Sy het haar geken as kind en ja, maar want die Vrystaat is klein en wat wat wat. Julle, ek het nie groot geword in die Vrystaat nie. Ek het in graad 1 Vrystaat toe getrek. So ek was nie daarvan geboorte af nie. Ons ken haar nie. Ons het foto's van haar ouers gekyk. My ma-hulle ken hulle nie. So sy's besig om te lieg. Te lieg, maar sy kom nou heeltyd vir Gerlie. Julle, Christian lyk net bleek op die kamera. Hy is nie eintlik bleek nie. Ek check hom. Vixen, ons het ook die screenshots. WhatsApp vir hom en sê vir hom Adri moet vir my en Christian nou begin uitlos. Stuur sommer vir hom die comments ook. Hy kuier alweer en sy sit alleen by die huis. Dis hoekom sy so poesig is. Nommer 1, moenie my belly. Nommer 1, voor jy by nommer 2 kom, hulle jou fucking tande op die grond, dan tel jy dit Nee, met jou dis maklik. gebreekte arms op Luister gou poes. vir my. Jy praat weer so met Gerlie. Nommer 1, as jy geworry het oor 'n vrou wat in jou lewe is, sou jy dit nie gesê het nie. Exactly. Dan sou jy haar beskerm het en vir haar gesê Exactly. hou op met jou fucking Want hy worry nie. Nou ja, waaroor worry ons nog, Christian? Hy worry nie oor haar nie. Jy worry nog oor my. Ek weet waar hy is. As ek nou in my kar ry tot daar, nê, dan sit ek weer in die tronk. Want Want ek sal vir hom Maar ons gaan nie doodpoes. dit doen Hy sal nie so met jou praat nie. Hy moet sy plek ken. Hy's 'n fucking kripvreter. Antwoord sy as jy bel. Sy sal nie antwoord nie. Adri is fucking bang vir Gerlie. Jy is bang vir Gerlie. Ek sal haar fucking poesfoto's op hierdie platform, Here, hulle sal vir haar ken by haar poes wat so dik geswel is van ny heel nou. Ekskuus. Raak rustig. Soek jou steentjie. Hi babas. Hey. Is hierdie jou swanger ene? Hallo my liefies. Hallo, daar het jy 'n bietjie verlang. Waar was jy? Hallo. Hallo. George? Waar's George? Waar is hy? Waar is hy? Was jy al ooit in die hof vir assault toe jy 18 jaar oud was? Nee. Ek was nie. Dis die beste. Ek het al die hofdokumente gesien van alles wat al gebeur het. Jy het alles gesien. Ek het alles gesien. Daar's niks. Het jy my clear criminal rekord gesien? Ja. Geen kriminele rekord nie. Wanneer was ons by die hof, vanoggend of gisteroggend? Vanoggend, Gisteroggend. gisteroggend het ek dit gesien toe ons daar was. Niks. George? Hallo. Hallo my liefs. Dis reg, dis reg. Ooh. Ooh. Oh. Weet jy wat, nee? Nou wil ek oor 'n ander persoon praat. Hy Marie Louise. Jy het mos nou goed gedink om hier te kom comment in my live. Né? Nee? Kom ons praat gou oor jou. Ek fucking bewe, so kan nie my foon Nee, vas ek en weet, ek is waar is jou stem? bapoes. Wat ek jou stem gaan. Ek is op die kar se agterseat, my engel. Ek het geasem skep. Nee, ek het nog koud, dankie my engel. Net so Erlet. Trust me. Kom, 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 kom. No, it's his wife. Yes, it's King Jacob's wife. You know what the first thing was? Kent WhatsApp me. "I'm sorry about this. I tried to warn you."